Goeienavond allemaal, groet julle weer in daar die wonderlijke heilige naam, die naam van Jezus Christus, onze Heere. Wonderlijk om weer vanavond saam met julle te wees en ek glo met my hele hart dat die Heere werkelijk waar bezig is om iets groots ook in julle leven te doen. As ook in my eie. Wanneer ek so die woord van die Heere bedien, dan weet ek dat God is ook bezig om voor mij iets te doen. Niet net voor jullie nie. En ik is so dankbaar dat ik deel kan wees van hierdie wonderlijke groep mannen en vrouwen op hart tot hart. Prijs die Heere. Ons is die afgelopen tijd bezig, wel een paar maanden nou, ne? Is ons bezig om te leren oor die Heilige Gees, die bediening van die Heilige Gees, die werke van die Heilige Gees, en ons is nog nie naasten by klaar nie. Ons is nou hier aan die begin van hierdie studie rondom die Heilige Gees. Ek is baie blij dat ek en jy saam kan leer alles omtrent die Gees van die Heere, Heere. Maar nou ja, welkom, baie dankie dat jy saam met my kuier en dat jy die boodskap nie net gaan luister nie, maar het ook aanstuur vir die hele wereld om te hoor. Ek is Prof. Pieter van Wyk, my telefoonnummer is 072-409-1885, indien jy gebedsversoek het of jy wil net jou las bekend maak en dat ek saam met jou kan bid. Ons dien een ware God. Ons dien een God wat sy woord ag. Ons dien een God wat sy woord eer. As God iets gesê het, sal dit so wees. God sal nie teruggaan op sy eie woord nie. En daarom is ek ten volle oortuig hiervan, dat elke aand, as ons bid, antwoord die Heere. Hy hoor en hy antwoord. Ek glo dit met alles wat binnen my is. As ek nie geglo het, dat God gebed antwoord nie, sou ek nie my tyd mors om te bid nie. Ek weet dat die Heere gebed antwoord. Dit gesê, wil ek graag paar versoeke bekend maak, waarvoor ons gaan bid, maar ons wil net eers vir Nadine Daniels en haar familiekie sê baie baie welkom, as ook vir Lucy. Sy het ook een gebedsversoek dat ons vir haar sal intree. Ina Koersin het gevra dat ons vir haar sal bid. Het gaan bitter, bitter moeilik met Lucy. En as ek kan aflei na die beskrywing van die symptome van hierdie dame, is het baie duidelik dat sy osteoporose het. En ons moet intree vir die Heer om in te gryp in haar lewe. Dan het Elise Botha, my niggie, gevra ons een bid vir haar seun Zander, vir sy werksomstandigheid. Sy werk is in gedrang, want wie natuurlijk die uitwerking van C19. Dan wil Wally vra dat ons asseblief vir Alma sal bid, en in haar omstandigheid, dat die Heere ook daar sal voorsien. Elise Botha, wil hy ons het vir kinders bid, ek het net die foto, ek weet nie wat hulle name nie, ek weet nie waar kom hulle vandaan, of waar bly hulle nie, maar die kindertjies kry swaar, en na bewering het hulle nie een vader figuur, wat aan hulle behoefte kan voorsien, en na hulle omsien nie. Dan, vra Elise, ons moet ook bid, Elise Botis nie, my niggie Elise nie, bid vir Johan, potgieter, wat dier egskeiding gaan, en dat die Heere ook daar sal ondersteun,
en dat die Heere daar sal krag gee. Dan Elsebie, Elsebie, baie dankie vir jou waardering uitgespreek teenoor ons groep Hart tot Hart, waarvan jy natuurlijk deel is. Jy het twee operaties gehad en jy is in baie pyn, en ons gaan ook vanavond aan jou dink dat die hand van die Heere ook op jou sal wees. Maar kom ons bid saam en ons vra die Heere vir uitkomst. Vader, U is een waarmaker van U woord. U woord sê, alles wat ons U in die naam van Jesus vra, sal U vir ons gee. Heere, U het gesê, alles wat ons vra, sal U vir ons gee. U is nie 'n leenaar nie. U is die waarheid. En Heere, ek weet, as ons voldoen aan U vereistes, en ons staan in verhouding tot U, in heiligheid, is daar niks wat ons gebede kan verhinder om deur te breek en U die antwoord te stuur nie. Here, ons bid vanavond vir Elise Botha, sy seun Zander. Ons bid vir Lucy, sy omstandigheid en die pyn, die helse pyn wat daai vroukie deurgaan, dat God sal ingryp. Ons bid vir Alma. Ons bid vir die kinders waarvan ek net die foto het. Ons bid vir Johan Potgieter, my God help, ondersteun. Ons bid vir Elsebie. Here, dankie vir haar waardering en Here, ons bid dat U haar knie sal aanraak en dat U die pyn sal wegneem uit haar liggaam uit. Ons bid vir Hart tot Hart. Ons bid dat die gees van die Here, Here oor elkeen vaardig word en ons eer U daarvoor in Jesus naam. Here, U is ons God. Ons waardeer U en ons waardeer U ondersteuning en ons waardeer U ingryping in ons lewe. U is welkom om betrokke te wees in elkeen van ons se lewe. Here, daar's geen geheime tussen ons en U nie. U is welkom. Raak betrokke. O God, deur U Gees, raak betrokke in elkeen van ons se lewe. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. En al die kinders van die Here sê amen en amen. Dierbare kinders van die Here, Hart tot Hart. Die Here, die God van Abraham, Isak en Jakob, het 'n ewige verbond met ons kom sluit. Ewig. Die Bybel leer my in Jeremia 31. Kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Dan sê vers 33, maar dit is die verbond wat ek na die dae met die huis van Israel sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en skrywe dit op hulle hart. En ek sal vir hulle 'n God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. En hulle sal nie meer elkeen aan sy naaste en elkeen sy broer sê leer ken die Here nie, want almal sal my ken, klein en groot. Onder hulle spreek die Here, want ek sal hulle ongeregtigheid vergewe en aan hulle sonde nie meer dink nie. Halleluja. Ons het gehoor dat God 'n ewige verbond met sy kinders wil sluit
namelijk die bestendigde genadebewijzen van David. Daar die genadebewijzen van David is ingesluit in die nieuwe verbond, wat nooit, maar nooit kan vergaan nie. Die Bijbel sê in Jeremia 32, 28, 38, en hulle sal vir my een volk wees, en ek sal vir hulle een God wees. En ek sal hulle een hart en een weg gee om my altyd te vrees, hulle ten goede en hulle kinders na hulle. En ek sal een ewige verbond met hulle sluit, dat ek my nie van hulle sal afwend om aan hulle goed te doen nie. En ek sal my vrees in hulle hart gee, zodat hulle nie van my afwyk nie. En ek sal my oor hulle verheug om aan hulle goed te doen. En ek sal hulle duurzaam in hierdie land plant met my hele hart en met my hele siel. Ons het 'n nuwe ooreenkoms. Ons het 'n nuwe verbond. Ek verstaan partykeer nie hoekom baie mense nog aan die ou verbond vasklou en dink dat daardeur hulle saligheid sal beerwe nie. Die nuwe verbond het gekom. Jesus het dit bekragtig deur sy dood en ewig vasgemaak deur sy opstanding. Want die Bybel leer my dat Jesus is die middelaar van hierdie nuwe verbond. Hy is inteendeel die waarborg van hierdie nuwe verbond. En ek wil het vir jou lees, dat jy dit kan verstaan. Hebreërs 8 vers 6 sê, maar nou het hy 'n voortreffeliker bediening verkry, voor sover hy ook middelaar is van 'n beter verbond, wat op beter beloftes wettelik gegrond is. Die Bybel sê in Hebreërs 7 vers 22, en sover Jesus van 'n beter verbond borg geword het. Jesus is die borg, die waarborg. Hy is die een, omdat hy middelaar is, dat hy sal toesien dat hierdie verbond tussen ons en die Here en die Here en ons nooit in der ewigheid skade sal hê nie of verbreek sal word nie. Die Bybel leer my dat die volk, die ou verbondsvolk, het die verbond verbreek deurdat hulle nie gehoorsaam was aan God se wet en sy insette nie. Jeremia 31 vers 32 sê dit baie duidelik. My verbond wat hulle verbreek het. Die nuwe verbond kan nie verbreek word nie. Namelijk tot niet gaan nie. Ons het twee persone betrokke in ons lewe. Een, Jesus Christus, die borg, die middelaar, die een wat die verbond in stand hou. En twee, die Heilige Gees, wat ons in die waarheid lei en ons gedurig terugbring na Jesus toe, sodat ons in 'n gehoorsame verhouding met God kan staan en die verbond ewig in stand gehou kan word. Hierdie is baie belangrik vir my om vir jou te sê, omrede die bestendigde genadebewyse van Dawid maak deel uit van hierdie ooreenkoms. Dit is codicillus in hierdie kontrak wat deur God opgestel was, wat gekoop was, betaal was, verseker is, geborg was
door die bloed van Jesus Christus, God se Seun. En niks en niemand op hierdie aarde, in die hemele, onder die aarde, in die hel, kan hierdie verbond met al sy wonderlijke beloftes tot niet verklaar in my en in jou leven nie. Kan nie gebeur nie. God het deur die kruisverdienste van Jesus een waarborg uitgereik en gesê, daar is die waarborg. Hierdie verbond sal nooit tot niet gaan nie. Want ons het 'n hoëpriester wat namens ons voor die aangezicht van God verskyn. Halleluja! Wat met ons swakhede medelee kan hê. Wat ons kan ondersteun en bystaan. En altyd toesien dat die verhouding tussen vader en kinders altyd suiwer is. Skoon is. En standvastig bly. O, ek wens so, ek kan nog 20 weke met jou praat, net oor dit wat ek nou vir jou gesê het. Hoe Jesus as middelaar, as hoëpriester, as advokaat, as voorbidder, toesien dat die verhouding tussen my en jou en die Vader nooit, ooit weer skade sal hê nie. Nooit weer nie. Ek is opgewonde, man. Prys die Here. Miskien moet ek dit vir jou sê. Die bloed van Jesus Christus praat. En elke keer as die vyand inkom om die verhouding, want hy weet hoe om ons in vyande te verander van God. Hy weet precies, want hy is nou 'n vyand van God. So hy weet om het te doen. En hy het het gedoen met Israel. En Israel het baie pak gekry. Duisende, honderde duisende het gesterwe weens die verbreking van die verbond wat God met hulle vaders gesluit het. Maar nou het ek en jy een nieuwe verbond. Nou het ons uit genade een persoon, een advokaat. Halleluja. As die aanklaer van die broeder kom om ons aan te kla en het onder die aandag te bring van die Vader dat Pieter van Wyk het gemors aangevang. En dat Pieter van Wyk geoordeel, gestraf, moet word en hy moet sterwe. Want hy het nie die verbond gehou nie. Die oomblik wanneer dit gebeur, is daar nommer 1, een hoëpriester. Nommer 2, een advokaat. Nommer 3, een voorbidder. En voorspraak by die Vader. En dit is nie al nie. Daar's 'n ark in God se teenwoordigheid. Op daardie ark se versoendeksel, the mercy seat, is die bloed van Jesus besprinkel. En elke keer as die rebel, Satan, kom om 'n wig tussen ons en die Vader in te slaan, dan tree Jesus Christus saam met die Heilige Gees op namens ons. En Jesus sien toe as ons bely en laat staan dat die verhouding vir ewig
nie sal skade lei nie. Hierdie genade bewyse van Dawid, wat ek en jy gisterand begin oor praat het, en ons gaan nog een paar weke daaroor gesels, dalk een paar jaar, sluit absoluut Godse genade in totaliteit. En ons gaan sien hoe groot was en is hierdie genade bewyse. Onthou net een ding, ons het ons geleer dat Jesaja 55 was geskrywe 235 jaar na Dawid koning was oor Israel. Hy was lang al nie meer dan, hy was al stof. Maar die genade bewyse en die toesegging daarvan aan hom word en het nou deel geword van die nieuwe verbond. En ek sê hierdie goed vir jou, sodat jy nie in ongeloof terugsak nie, en dink, jy is nie waardig om hierdie genade bewyse jou eie te maak nie. Ek het vir jou gelees, die Here sê dit, hy sê, ek sal 'n ewige verbond met hulle sluit, dat ek my van hulle nie sal afwend om aan hulle goed te doen nie. Ja, en as ek en jy hierdie genade bewyse gaan deurwerk, dan gaan jy begin agterkom dat Satan jou haat, omdat dit jou deel geword het in Christus en deur die nuwe verbond. Ek wil net hê jy moet onthou, ons is nie klaar met Jesaja 61 nie. Ons is nie klaar gepraat oor die salwing met die Heilige Gees en met krag nie. Ons het ook gesien dat Dawid se drie salwings het hom 'n konstante oorwinning gegee oor al sy vyande waar hy ook getrek het. En so glo ek dat die genade bewyse van Dawid wat ons deel word in en deur Jesus, ons ook oorwinning gee enige plek waar ons voetsool sal optrap. Ons het 'n vyand, Satan. Elke aand het ons gebedsversoeke, elke aand hoor ons hoe siek mense is. Dis alles die werk van Satan. Elke aand hoor ons hoe mense hulle werk verloor, honger is, nie kos het en nie geld het en nie inkome het nie. Omstandighede is die werk van Satan. Hierdie stalwing en toerusting van God in ons lewe gaan ons in 'n konstante staat van oorwinning begin inbring, soos jy dit nog nooit in jou lewe ervaar het nie. Mag hierdie bediening, hart tot hart, die bediening van die Heilige Gees, jou in my lewe, so vol maak, dat ons nooit weer sal verloor en 'n slaaf word van Satan nie. Vader, baie dankie vir u waarheid. Baie dankie vir u woord. Baie dankie vir u nuwe verbond. Baie dankie vir die bloed van Jesus. Baie dankie vir die Gees van die nuwe verbond, die kroonbelofte. Ons eer u daarvoor. Vader, ek wil bid vanaand vir hart tot hart, elkeen wat na hierdie boodskap luister, dat u ons harte sal voorberei om in 'n staat van konstante oorwinning te beweeg op hierdie aarde. En Here, ek dank u dat u besig is om ons dit te leer. Here, ek wil bid vir hart tot hart. Gee uitkoms, gee oorwinning, gee deurbraak in elke man, vrou, seun en dogter se lewe. Bind ons met 'n band van liefde, Here, en word verheerlik deur die bediening van die Gees in en deur ons lewe. Ons dank U daarvoor in Jesus naam en al die kinders van die Here sê amen
en amen. Wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar, bid vir mekaar en maak jou gereed vir 'n magtige herlewing in jou persoonlike lewe. Tot môre aand groet ek jou in Jesus naam.